Goeiedag, dis Pinkster en vandag vier ons Pinkster en ek het 'n Coke bottel saamgebring. Nou die wonder van hierdie Coke bottel is ja, hy is klaar leeg gedrink. Party van ons is gebou soos ek, dis 'n 2.5. Ander van julle is dalk nou 'n bietjie mooi gebou en dis miskien 'n 440 of 'n 500 of 'n 1.5, maak nie saak hoe jy gebou is nie. Maar wat uniek is van hierdie Coke bottel, as ek hom onder die water, hier agter ons is 'n dammetjie, as ek hierdie Coke bottel onder die water gaan indruk, dan gaan hy uitspring. Nou dit laat my so dink aan Deuteronomium hier in die 28ste hoofstuk, hier in die 12de en die 13de vers, sê die Here en hy gee vir ons hierdie belofte. Hierdie belofte is, hy sê ek sal jou die kop maak en nie die stert nie. Jy sal boontoe gaan en nie ondertoe nie. Wat laat hierdie Coke bottel altyd opkom? Ja, dis die lug wat binne in hierdie bottel is. Ja, en ons kan hierdie bottel se alles van hom aftrek, sy branding kan ons aftrek, ons kan hom indruk, ons kan hom bietjie stamp op die grond, maar nog steeds solank daar lug binne in hierdie bottel is, gaan hy altyd opkom. Louis, wat wil jy hierdeur sê? Solank as wat die Heilige Gees in jou gaan is, sal jy altyd boontoe gaan. Ja, miskien vat jy bietjie stampe en stote in die lewe. Miskien gaan dit maar rof met jou. Vandag is die belofte, jy sal nie ondertoe gaan nie, jy sal boontoe gaan. Daar is natuurlik ook 'n geheim. As ek hierdie bottel se proppie afdraai en ek gaan toelaat dat hier water inkom, gaan hierdie bottel sink. En vandag is daar baie goed wat buite jou gebeur, wat so graag jou wil aftrek ondertoe. Hou dit buite, moet dit nie binnekant toe laat kom nie. Laat God se Gees binne in jou woon. Laat my so dink, die dag toe Here vir Adam geskaap het, het hy sy asem in hom ingeblaas. Binne in jou is die Gees van God en jy sal opgaan, jy sal nie afgaan nie. Die Here seën vir jou. Amen.